Kom ons kyk 'n bietjie na die formaat van die vraestel. Nou die eerste ding wat ons moet uitwys is dat die formaat van die ECS 1601 vraestel verskil van die van die 1501 vraestel wat jy voorheen geskryf het. Ons gaan nie net meervoudige gekiese vrae vra nie. Met ander woorde, die 100 punte van die vraestel word verdeel in twee afdelings, afdeling A en afdeling B. En afdeling A vra ons van jou om te skryf. Nou afdeling A, die geskrewe gedeelte van die vraestel tel 50 punte en afdeling B, die meervoudige keuse gedeelte tel ook 50 punte. En kom ons laat die meervoudige keuse vir 'n oomblik. Kom ons kyk na afdeling A, die geskrewe gedeelte. Afdeling A word verdeel in 4 vrae. En elke vraag is weer onderverdeel in korter vrae. Maar die tipe vraag wat jy in elke vraag kry, dit is min of meer dieselfde. Met ander woorde, in vraag 1 in afdeling A, vra ons al daai definisie lys vrae. Goed wat jy moet noem. Kernagte. En terwyl ons van 'n definisie praat, onthou 'n definisie is spesifiek. As ons die BBP vra, dan is daar sekere kernwoorde wat mens soek. Die totale waarde van alle finale goedere en dienste wat gedurende 'n bepaalde periode in 'n land geproduseer word. Daar is spesifieke elemente in 'n ander definisie wat mens dan moet weergee. Vraag 1 gaan min of meer 10 punte tel. Vraag 2 in afdeling A het te doen met grafieke. Nou vir die eerste keer moet jy iets gaan teken in 'n vraestel. Nou as jy in die boek kyk, daar is nie so baie grafieke wat mens kan vra nie. Daar is maar beperkte moontlikhede wat ons het. Maar hoekom doen studente so swak in hierdie vraag 2 die grafieke? En die grootste rede wat ek kan gee is dat studente oefen nie die trek van grafieke. Jy kan nie 'n grafiek sit en kyk en hom leer en sê okay, maar goed, ek weet hoe om hom te teken as jy hom nog nooit geteken het nie. Ek het so probeer fietsry. En ek het my business geval die eerste keer toe ek fiets gery het. Jy kan kyk hoe ander ouens dit doen, maar dan moet jy dit nog self gaan doen. So vraag 2, die grafieke. Oefen asseblief die teken van die grafieke. Vraag 3 in afdeling A hanteer ons berekeningsvraag. Nou dis tipies die vermenigvuldige, die ewigswaarde vir inkome, ons kan jou die inflasiekoers vra om te bereken, werkloosheidskoers, al daai berekeningstipe vrae. En dieselfde argument wat vir grafieke gegeld het, geld eintlik ook maar hier. As jy dit nie geoefen nie, gaan jy dit nie kan doen nie. Vir die ouens wat dit oefen, is dit maklike punte, want dit is maar eintlik maar net somme wat jy moet doen. Maar jy moet nog steeds dit gaan oefen. Vraag 3 is ook so min of meer 10 punte, dieselfde is vraag 1 en 2. Vraag 4 in afdeling A, en dis 'n groot kopseer vir my en vir, like my vir julle as studente, en dit is waar ons al die verduidelikingsvraag. Verduidelik fiskale beleid, of verduidelik hoe die monetaire oordragmeganisme, verduidelik hoe inflasie ontstaan. Nou as jy moet verduidelik, moet jy skryf. Jy moet jou argument kan uiteensit. Nou dis nie lang paragrawe wat ons vra nie, dis maar 4-5 punt vrae. So jy hoef nie boeke vol te gaan skryf nie, maar jy moet skryf. En ons, terwyl ons die videoklips gedoen het, het ek hoofsaaklik van daai kausaliteitskettings gebruik gemaak. As die rentekoers daal, gaan styg investering ensovoorts. Nou kausaliteitsketting, dit is vir jy 'n maklike tegniek om iets te onthou. Maar as jy vraag vra, verduidelik, dan moet jy dit in woorde uitskryf. Goed, afdeling A, geskrewe, tel 50, opgedeel in 4 vrae, elke vraagtype, by 'n sekere vraag, en dan afdeling B, meervoudige keuse vrae. Nou ook 50 punte, maar daar's 40 vrae, so elke vraag tel, elke korrekte antwoord, tel so 1,25 punte. Nou ons het ook weer eens, gaan kyk na die voorbeelde van beantwoording van meervoudige keuse vrae. Hoe benadert mens dit?
net weer in die algemeen. Konsentreer op wat jy weet korrek is. Lees die stam noukeurig, want die antwoord vloei uit die stam uit. Fiskale beleid is, en dan voltooi jy dit self. Daar is net een korrekte antwoord, die ander is afleiers, so ignoreer die afleiers en concentreer op wat jy weet korrek is. Goed, die vraag stel, jy vul hom in op die antwoord stel, jy gee die antwoord stel in, en jy gee ook die merkleesblad in. En dan hoop jy nou maar vir die beste. As jy jou deel gedoen het, is ek seker ons gaan ons deel ook doen.